Van deze week kuier ek saam met die inspirerende sportster John Lafney de Jager. Ek het net 10% gebruik van my sene weer, my regte been, van geboorte tot vandag waar ek hier so sit. Ik kan glad nie my tone beweeg nie, kan nie my voet optel nie. Ons gesels oor gehoorverlies met Fanny de Tooy. Ek was gehoorgestremd vir so 10 jaar, ja. Toe 25 jaar glad 25 nie, jaar later. Net liplees. En ek beantwoord vrae oor mediese kwale. Maandag om 9:30, net hier op Kijknet en Kie.